Goeiemôre vriende, ons eer die Here dat ons andermaal weer kan saam wees rondom sy woord. Ek wil u vanmôre groet met die besondere woorde van Galasiërs 5 vers 1 en daar staan dan vas in die vryheid waarmee Christus julle vrygemaak het en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Dit is vir my so kosbaar dat die apostel Paulus vir hierdie gemeente sê, staan dan vas in die vryheid waarmee Christus julle vrygemaak het. Hierdie vryheid gee nie vir ons toestemming om te sondig en roekeloos te lewe en die wêreld lief te hê en sy begeerlikhede nie. Die teendeel is waar, die vryheid in Christus is juis in die raamwerk wat hy vir ons stel in sy woord, deur sy gebooie te gehoorsaam en opreg voor hom te wandel. Maar die Bybel sê ook vir ons verder, en laat julle nie onder die juk van diensbaarheid bring nie. Met ander woorde, moenie 'n slaaf van mense word nie. Moenie 'n slaaf van 'n sisteem word nie. Moenie 'n slaaf van mense se opinies en oortuigings word nie. Vriende, dit gaan jou lewe kompliseer, dit gaan jou Christendom iets maak wat afstootlik is, en jy gaan nie die vreugde beleef en die vryheid wat daar in die Here Jesus vir sy kinders te vind is nie. Ek wil vir u vra dat u werklik sal verstaan wat hierdie besondere woorde in Galasiërs 5 vers 1 sê en beteken, en mag u dan ook die vryheid in Christus beleef en so 'n kragtige getuie vir die Here wees. Nou, ons is tans besig met die reeksie, die vrees wat vryheid bring, en ons gaan vanmôre by die laaste gedagte stil staan van hierdie baie kort gedagte oor die vrees wat vryheid bring. Kom ons doen 'n kort gebed saam, dan kom ons by hierdie gedagte uit. Hemelvader, ek vra nou dat u vir my wysheid sal gee in die oordra van u woord. Vir hulle wat moet luister, 'n verstaan, Here, en 'n insig in u woord, en dat hulle saam opgebou kan word in die allerheiligste geloof. Ek bid dit in u naam, en ek bid dit met danksegginge. Amen. Nou vriende, as ons vanmôre by hierdie geleentheid bietjie met u gaan praat oor die vrees wat vryheid bring, gaan ons hierdie gedagte by die laaste boodskapie deurtrek na die Nuwe Testamentiese kerk en die Nuwe Testamentiese gemeente. Jy weet, daar's baie mense wat vir ons sê, man, die vrees vir die Here is 'n Ou Testamentiese beginsel. In die Nuwe Testament lees ons van God se liefde en ons lees nie van vrees en dat ons God moet vrees nie. En ek wil net vir u sê, stop vir 'n oomblik daar en dink wat jy sê. Want ek gaan vir jou vanmôre uit die Bybel bewys dat dieselfde woord in die Ou Testament vir vrees is die woord in die Nuwe Testament vir vrees, en dieselfde outeur van die Ou Testament is die outeur van die Nuwe Testament, dieselfde God van die Ou Testament is die God van die Nuwe Testament, en hy sê vir sy volk in die Ou Testament, en hy sê vir sy kerk in die Nuwe Testament, om hom te vrees, want binne die raamwerk van die vrees van die Here is daar vir ons vryheid. Die Bybel waarsku vir ons baie duidelik, daar in Spreuke 1 vers 7. Hy sê die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. Sotte verag wysheid en tug. Kan jy agterkom? Die vrees van die Here is die beginsel van die kennis. En nou sê die Bybel vir ons, sotte verag dit. Dis eintlik 'n harde woord as 'n mens daarna luister. Psalm 33 vers 18 sê, kyk, die oog van die Here is op die wat hom vrees, en op die wat op sy goedertierenheid wag. Dis kosbaar as ons kyk na Psalm 34 vers 7. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Baie interessant, 443 keer in die Bybel vind ons die gedagte van bevrees of vrees. En in die meeste gevalle, vriende, staan dit direk gekoppel aan wat ons as mensegesindheid heens God moet wees. Baie interessant, 340 keer vind ons hierdie woord in die Ou Testament en 103 maal in die Nuwe Testament. U sien, as ons kyk na die boek Handelinge, dan sien ons die stigting van die Nuwe Testamentiese kerk. En wat het daar gebeur? Die Bybel sê vir ons dat die disippels moes wag saam met die ander in die bovertrek, ongeveer 120. Hulle moes wag vir die uitstorting van die Heilige Gees, en toe die Heilige Gees uitgestort is, wat gebeur? Hulle praat in hierdie besondere tale dat mense die evangelie kan hoor, en 3000 kom op een slag tot bekering. Jy moet tog nie dink hierdie tale is die brabbeltale wat vandag in kerke gepraat word, en die klomp twak wat aangaan in kerke waar mense geestelik wil klink en allerhande goed sê en in vreemde brabbelgeluide probeer om te sê dat hulle die Gees van God ontvang het nie. Dis nie waaroor die Bybel gaan nie. Ek sal een of ander tyd 'n reeksie daaroor hou. Die gedagte hier is dat toe die Heilige Gees vaardig word oor hierdie apostels, toe verkondig hulle die evangelie sodat elkeen in sy eie taal gehoor het wat die evangelie is. Dit gaan oor Jesus Christus die redder, en 3000 kom tot bekering. Ons lees dat die Nuwe Testamentiese kerk gestig is, en nou lees ons dat hierdie mense samehoorig was. Hulle het die Here saam gedien. En nou lees ons van 'n man met die naam van Ananias en Safira. Jy onthou hulle gelieg het. Hulle het 'n eiendom verkoop. Hulle het aan Petrus gesê hulle het hulle die volle koopprys kom gee vir die werk van die Here,
Petrus vang hulle uit dat hulle lieg en beide van hulle word deur God getig met die dood. Luister, 2 lidmate wat op daardie oomblik sterwe omdat hulle vir God gelieg het. En nou sê die Bybel vir ons, wat was die gevolg daarvan? En 'n groot vrees het oor die hele gemeente gekom en oor almal wat dit gehoor het. En daar was niemand van die ander wat dit gewaag het om hulle by hulle te voeg nie. Maar die volk het hulle baie geëer. En daar is meer en meer gelowiges in die Here bygevoeg, menigtes van manne sowel as vroue. U sien, die vrees van die Here bring 'n vryheid waar sonde nie geakkommodeer word nie. En die oomblik toe God hierdie sonde tugtig, het dit 'n positiewe uitwerking gehad op die gemeente en daar was 'n kosbare groei gewees. Handelinge 9:31 sê en die gemeentes deur die hele Judea en Galilea en Samaria het vrede gehad, en terwyl hulle opgebou is en gewandel het in die vrees van die Here en die vertroosting van die Heilige Gees, het hulle vermeerder. Weereens, die vryheid wat die evangelie bring, is dat ons nie in sonde voortbly lewe nie, maar nou volgens die raamwerk van God se woord lewe. Dit bring 'n vryheid, dit bring 'n groei in die gemeente, omdat die wêreld sien dat die gemeente geheilig is en dat God hulle gebruik tot sy eer en in sy diens. Nou vriende, hierdie woordjie vrees het ek vir u gesê, het niks te doen eintlik met respek nie. Want daar is baie mense wat sê, ja, ek het respek vir die Here, en ek het vir u gesê, ek het respek vir my tuinjong, maar ek vrees hom nie. Hierdie vrees wat die Bybel van praat, is 'n ware vrees wat ons moet hê vir God, in die sin dat ons besef, wie's hy en wie is ons. Hierdie woordjie vrees kan vertaal word as 'n eerbiedige vrees of 'n heilige ontzag wat ons vir die Here moet hê. Ons kan sien in die Nuwe Testamentiese kerk dat dit teenwoordig was, en daarom was daar ook 'n groei gewees, en het mense dan ook gevlug van die sonde. Die apostel Paulus kom en hy sê in 2 Korintiërs 6:14, moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid, en watter gemeenskap het die lig met die duisternis? Wil u weet waarom die kerk vandag so, ek wil amper sê, vermeng is met die wêreld, dat ons geen impak kan maak nie? Is omdat ons God nie meer vrees nie, omdat ons 'n heilige evangelie nie meer verkondig nie, omdat ons nie meer vir mense sê dat redding bring 'n haat vir sonde en 'n liefde vir God, en ook 'n heilige vrees wat my wegdryf van die sonde en nader trek na die Here self nie. Daarom wil ek vir u sê, het ons nodig om hierdie waarheid te verstaan ten einde die vryheid te beleef wat 'n heilige vrees vir God bring. Ek het vir u gesê, vir kinders van die Here is hierdie nie 'n vrees wat ons vrees dat ons eendag hel toe sal gaan as ons iets verkeerd doen nie, maar is juis 'n vrees wat ons weghou van die sonde. Hoor hoe mooi sê Paulus dit in Kolossense 3 vers 22. Hy sê, diensknegte, julle moet julle Here na die vlees in alles gehoorsaam wees, nie met oë dien soos mense behaars nie, maar in eenvoudigheid van hart, omdat julle God vrees. Paulus kom na hierdie diensknegte, en baie van hulle was gewilliglik diensknegte, ander was onder dwang 'n dienskneg, en hy sê, ongeag, as jy 'n dienskneg is, moet jy jou Here gehoorsaam wees. Hy sê nie net bloot uiterlik, met oë diens nie. Hy sê, maar met eenvoudigheid van hart. Hoekom? Omdat God jou hart ken, en omdat jy God vrees. Dit is my so kosbaar om te dink dat, of ek eet of ek drink, of wat ook al ek doen, ek moet dit van harte doen asof vir die Here, omdat ek hom vrees, omdat ek weet ek gaan eendag rekenskap voor hom gee, omdat ek weet my sondes vergewe, en hierdie vrees is nie dat ek heeldag bewe voor God nie, maar dat wanneer ek voor hom buig, ek besef wie hy is, wie ek is, en dat was dit nie vir Jesus Christus nie, sou ek sy ewige hel tegemoet gegaan het, maar God sy dank wat ons in Christus gered het en vrygemaak het, sodat ons dan ook vir ewig saam hom kan lewe. Die boek Openbaring is baie sterk uitgesproke oor hierdie gedagte van vrees. Openbaring 14 vers 7 sê, en hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. Openbaring 15 vers 4, wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam nie verheerlik nie? Want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, omdat u regverdige dade openbaar geword het. U sien, 'n heilige vrees vir God moet eie wees in die kerk van die Here Jesus. Dit bring 'n vryheid in die gemeente, dit maak ons diensbaar, dit gee ons vryheid in ons huisgesinne, dit leer ons om eerbaar en opreg te lewe, want ons vrees God en ons hou sy gebooie. Openbaring 19 vers 5, en 'n stem het uit die troon uitgegaan en gesê, prys onse God, al sy diensknegte, en julle wat hom vrees, klein en groot. En ek wil vir jou vra, hoe vestig 'n mens 'n vrees vir God in jou eie hart en in jou eie gemeente? Eenvoudig, lees die woord,
luister na goeie prediking van die woord en gehoorsaam die woord. Dis hoe ons 'n vrees vir die Here leer en ook daarin groei. Want u sien, 'n vrees vir die Here is 'n baie duidelike Bybelse aspek. Ek dink die meeste predikers lees nie die Bybel nie, daarom preek hulle 'n klomp snert Sondag na Sondag. Hulle preek oor mense se behoeftes en begeertes en rykdom en gesondheid en dat die Here vir jou beste lewe nou wil gee en al hierdie dinge waarvan die Bybel niks melding maak nie. Die Bybel praat baie duidelik van dat God sonde so gehaat het, dat hy sy seun in ons plek verbrysel het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hulle wat in Christus is mense wat 'n heilige vrees vir God het, 'n vrees wat hulle weghou van sonde, 'n vrees wat hulle dryf na die woord, sodat hulle ook God se heerlikheid in die skrif geopenbaar kan sien, om 'n kragtige getuie vir hom te wees. Hoe kan 'n mens hierdie vrees vestig in jou hart, in jou siel, in 'n gemeente? Preek teen sonde, praat teen sonde, preek God se oordeele, preek van God se toorn. Vriende, praat van vergifnis wat God vir die sondaar skenk, maar ook van die oordeel wat sal kom oor hulle wat God nie ken nie. Dis noodsaaklik dat ons die balans sal handhaaf om die sterk, kragtige boodskap van oordeel, maar ook die liefde boodskap van die evangelie vir mense te gee. Ek wil vir u sê, die belangrikste is om hierdie kosbare waarheid in mense se harte tuis te bring. Ek sluit af met die woorde van 1 Petrus 1 vers 17 tot 19. Daar staan, en as julle hom as Vader aanroep, wat sonder aanneming van die persoon oordeel volgens elkeen se werk, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap, omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die Vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekloos. U sien, wandel dan in vrees gedurende die tyd van julle vreemdelingskap. Wat dit eenvoudig beteken, 'n kind van God wandel in vrees in sy tyd hier op aarde, nie in hierdie angstigheid en vrees dat God my sal oordeel nie, maar ek lewe in hierdie heilige vrees, dat ek my God se vaderhart nie wil bedroef nie, maar hom wil gehoorsaam, en my vrees vir hom bring 'n gehoorsaamheid in my hart, wat my lei op die weg van geregtigheid, wat vir my 'n vryheid gee, binne die raamwerk wat die woord vir my stel, sodat ek hom in alles welbehaaglik kan wees. Mag die Here ons seën, en daar's nog soveel wat ek kan sê oor hierdie saak, maar ek pleit dat u 'n verdere studie sal gaan doen, en dat hierdie saak in die hart gevestig sal word, op die tafel van jou hart geskryf sal word, sodat jy in 'n heilige vrees vir die Here sal kan leef. Spreuke 1:29, omdat hulle die kennis gehaat en die vrees van die Here nie verkies het nie, van my raad nie wou weet nie, al my teregwysinge verag het, daarom sal hulle eet van die vrug van hulle wandel en versadig word van hulle planne. U sien die hartseer alternatief of gevolg. As jy God nie vrees nie, dan sal jy eet van jou bose lewenswandel. Jy sal 'n hartseer lewe op aarde hê, en dan 'n ewige lewe of 'n ewige tyd sonder die Here in die ewige oordeel van God. Mag die Here jou genade gee, en mag hy my genade gee om hierdie saak te verstaan en ter harte te neem, en dan te verstaan dat die Here ons deur hierdie boodskap wil oproep tot bekering, sodat ons in 'n heilige vrees saam met hom kan wandel, sonde kan haat, hom kan lief hê, en kan dien tot ons hom sal sien soos hy is. Baie groete, baie liefde en seën. Ons bid vir mekaar, sterkte vir die dag daarna.